Hallo, my naam is Stefan Dreyer van Soos en soos saam met Philip Dreyer van Evenwyd, ons Maras. So Philip, vertel 'n bietjie meer oor vandag se veiling hierso gewees by julle. Hoe is jou siening rondom die veiling gewees? Ja, ek dink ons is maar bietjie in redelike moeilike tye met die bek and closure en al die dinge wat nou in die veiling is en die ekonomie wat ons maar druk, maar nog steeds het dit redelik goed gegaan. Ek is tevrede, ek is dankbaar. Hier was kopers wat baie goeie bulle gekoop het teen baie goeie pryse. Ek is natuurlik een van die ouens wat baie passievol is oor Bonsmaras. Bonsmaras is 'n fantastiese bees vir my. So ek wil altyd baie hoë pryse hê, maar nou ja, partykeer moet jy maar bietjie aanpas by die mark en ek is nog steeds baie dankbaar. My beeste is bekend daarvoor dat hulle nie maklik maar word en laat ek passievol is oor goeie melk by die koeie, want dis maar waar die krag lê, is by jou kommersiële teeler wat swaar speenkalwers moet speen. So dis nou maar my gevoel oor die beeste en die dinge en die veiling en ek is dankbaar dat die dinge goed geloop het. En dan moet ek sê, Sofie het vandag 'n groot invloed gehad op hierdie veiling. Hulle het baie goed gedoen vandag. So ek sê vir julle ook baie dankie. Ja, vir julle ook dankie sê. Dit was regtig uitstekende genetika gewees op vandag se veiling. En net weer eens dankie vir almal aanlyn wat ons ondersteun het en op die vloer. Ons sien op die volgende veiling weer. Dankie, Philip. Goed, baie dankie, sterkte vir julle.